Vriende, oom Potty, ek wil spesifiek vir oom sê baie sterkte. Mag die Here regtig sommer net vanoggend kom en om oom kom staan, dat oom sy teenwoordigheid en sy vertroosting ervaar en voel. Ons wat hier is, as familie, as kinders, as vriende, ons kan nie naaste by so lief wees, soos jy vir Tannie Ita was. En ons kan nie naaste by haar mis, soos jy vir haar gaan mis. Maar 'n vol lewe wat die Here vir julle twee kom gee, amper 65 jaar, 64 jaar en 'n paar, wat julle saam was. 'n Leeftyd. Party mense waar nie eers so oud. En ek weet, God was daar en God het saam met julle gestap. En God sal ook hierdie berg wat nou voor jou is, ook hierdie berg saam met oom loop. Ons spreek sommer nie die Here se nabyheid en seën oor oom af. Nico, Louis, Claudine en dan Theo wil ek glo, kyk gaan later na hierdie video kyk. So Theo vir jou ook. Nico vir jou en jou gesin. Louis vir jou en jou gesin. Claudine vir julle as familie en gesin en ook so Theo. Maar dan ook Tannie Ita se suster. Tannie ook regtig sommer net as verteenwoordiger wil ek amper sê van die Weier familie. Dis mos nou swaar in hierdie COVID tyd en al die ou dinge. Maar mag Tannie ook namens die familie wil ek sommer net ook vir Tannie sê sterk. Oom Gerard, Trix vir julle as vriende van Tannie Potty, julle as bure daar Chris wat julle langs mekaar gebly het. En ek weet ook daarbo by die orgel Magda en my eie vrou wat daar is. Ek wil glo sy is hier. Is hy hier? Ja, Pietro julle wat ook 'n lang pad saam met Tannie Ita gekom het, daar by die orgel. Mag die Here regtig kom en vir ons elkeen kom onderskraag, versterk. Ook oom Potty, wat 'n voorreg, die 8 kleinkinders. En ek glo hulle is al almal hier gewees. Hier is daar maar een. Maar mag die Here ook sommer net vir die kleinkinders, die mooi herinneringe, daai legacy van jou ouma, mag dit voortleef in julle as kleinkinders. Kom ons maak oë toe en ons praat met die Here. Here, dankie dat ons vir U kan noem ons Vader. En al die eienskappe van 'n Vader kan ons aan U koppel. Here, maar dan weet ons ook, Here, U het soveel ander eienskappe wat 'n moeder soos Ita Potgieter gehad het U ook. Ons aanbid U as die koning van die konings, die Here van die Here. Jesus, ons aanbid U as die een wat vir ons die kruis gedra het, die pad kom oopbreek. Here, sodat ons vanoggend vir U kan aanbid as die verlosser van Ita Potgieter. Heilige Gees, en dankie dat U die Parakletos is, die trooster, die een wat om ons en in ons en by ons en voor ons is. Gees van God wat ook vanoggend hier by ons is. Jesus, en U steek vanoggend U hande met die merke van die spykers na ons toe uit. En U sê vir ons genade, barmhartigheid, vrede, my vertroosting vir julle. En dat ons weet ons aanbid 'n lewende, 'n 3-maal heilige God. En dat U hier by oom Potty, by elkeen van ons is. Amen. En as julle die blaadjies neem, die liedere is op die blaadjies. Ek het egter ook die liedere vir ons op die bord. Sal ek vir ons vertoon. O Heer my God, ons gaan hom eers sing, 'n loflied. 'n lied wat ons, as ons na Riversdal en omgewing kyk om Potty, dan is ons deur 'n paar jaar waar dit swaar gegaan het. Maar vir sjoe, ek weet hoe lyk oom se tuin, maar ek weet hoe lyk my tuin.
Hulle het baie verander aan jou tuin, met groot goed voorop gesit en die tuin toegemaak. Ek sou graag wil sien hoe lyk dit daar agter, nee, maar dit is fantasties. As ons die son, die maan, die sterre, die veld, die natuur, dan in ons eie lewens kyk, dan kan ons verseker die Here se naam kom eer. O Here my God, wat die familie gekies het, die koortjie sê, dan moet ek juig, my redder en my God. Etta Potgieter se redder, Etta Potgieter se God, hoe groot is hy? Kom ons sing die eerste en die derde versie, die twee versies soos dit daar afgedruk is, of soos dit op die bord sal vertoon. Here, dankie dat ons U naam kan groot maak en erken dat U 'n groot en almagtige God is. Here, maar dat U ook met elkeen van ons bemoeienis maak. Dankie vir U woord en dat ons juis in U woord ons troos, ons hoop, ons antwoorde kan kom soek en kan kom kry ook vanoggend. Here, wil U woord aan ons kom seën, Here. Help dat ons dit sal hoor en sal deel maak van ons lewe. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil gou vir jou vra, as jy moet dink, as jy dink aan Etta Potgieter, wat is die eerste gedagte, wat is die storie wat by jou in jou gedagtes opkom? Hier's wonderlike verhale geskryf en Estie gaan dit net vir ons lees ook deur die kinders. Maar jou eerste gedagte as jy aan jou suster dink, en jy is Trix, as jy daai buurvrou van jou dink, wat is daai storie wat vanoggend sommer so half in jou gedagtes opkom? As jy vanoggend in my plek hier moes gestaan het en jy moes 'n stukkie uit die woord uit gelees het, uit die Bybel uit gelees het, of 'n verhaal uit die Bybel uit aangehaal het, wat 'n verhaal sou jy aangehaal het? Wat 'n storie, wat 'n vers sou jy dalk aangehaal het? Toe ek bietjie gaan sit met die woord, Louis, het daar een hoofstuk by my gekom. 'n hoofstuk in Korintiërs.
En ek glo van die Here af in Potty, want ek self kon dit nie uitdink nie. 'n hoofstuk in Korintiërs wat vir my vir Etta Potgieter beskryf. Paulus wat skryf in 1 Korintiërs 13, nou wys ek vir julle wat die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, en ons weet mos nou, Nico, Ma het baie gepraat, nee? Maar al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal en galmende simbaal geword. Al het ek die gawes van profesie en al ken ek die geheimenis en besit al die kennis en het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Vir my wil ek die woordjie liefde bring in ooreenstemming met Etta Potgieter. Al deel ek alles wat ek het uit en al gee ek my liggaam prys om my daarop te beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. En nou wil ek die teks bietjie verander. Etta Potgieter is geduldig. Etta Potgieter was vriendelik, was nie afgunstig, nie groot praterig, nie verwaand nie, het nie onwelvoeglik gehandel nie, het nie haar eie belang gesoek nie, was nie lig geraak nie, het nie boek gehou van die kwaad. Dis wat liefde is en dis soos ek al geken. Die liefde verbly hom nie oor die onreg, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie. Potty kan die Etta nie ophou bestaan toe sy haar laaste asem in die hospitaal uitgeblaas het. Sy het nie ophou bestaan nie. Ja, vir ons hier in hierdie werklikheid was dit oorgegaan. Sy bly bestaan. Dit vergaan nooit nie. Maar die gawe van profesie verdwyn en die gawe van ongewone tale en klanke, ja, die stem het stil geraak. Maar die legacy, die onthou van haar nooit. Kennis word uitgedien, want ons ken maar gedeeltelik en ons profeteer maar gedeeltelik, maar wanneer die volledige kom, sal wat gedeeltelik is uitgedien word. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, volwasse vrou is, 'n godsvrou is ek klaar met die dinge van 'n kind. Nou kyk ons, wat nou hier is, nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld, maar eendag sal ons soos Etta Potgieter nou alles sien soos dit werklik is. Nou ken ons maar gedeeltelik, maar eendag sal ons soos sy nou sien alles ten goeie ken, ten volle ken. En nou geloof, hoop en liefde bly hierdie drie, maar die grootste hiervan is liefde. Geloof het ons op aarde nog nodig, want ek moet glo in die lewe hierna. Hoop het ons op aarde nog nodig, om hoop vir môre en oormôre in die lewe hierna. Liefde het ons hier nodig, hierna het ons nie meer geloof en hoop nie, want dit wat sy nou het, Etta Potgieter het nie meer geloof en hoop nodig, maar die liefde bly in die hemel. Ek wil die woordjie liefde sommer net kom onderstreep, as daai fariseer by Jesus kom, en hy vra vir Jesus, wat is die belangrikste? As jy nou vanoggend moet sê, wat is die belangrikste versie in die Bybel, waaraan jy Claudine dink, as jy jou maat dink, hierdie ou by Jesus gekom en gesê, wat is die belangrikste? En dan sê Jesus, die kruisliefde. Liefde tot God, die vertikale as, en liefde tot die medemens, die horisontale as. Die liefde wat, as ons na 'n kruis kyk, die liefde wat ek en jy in God moet hê. Die liefde wat ons vir ons medemens moet hê, en ek dink ons is armer. Want Etta Potgieter het 'n liefde tot God gehad, het 'n verhouding met God gehad, en het naby God geleef, en daarom kon sy haar arms oopmaak, en vir julle kinders liefde gee, vir jou en Potty liefde gee, vir ons liefde lewe. Ja, sy was lief vir God. Sy was lief vir julle as kinders, die skoonfamilie, die kleinkinders. Sy was baie lief om Potty vir jou met haar liefde deur 65, 64 jaar bygestaan.
Sy was lief vir julle as haar bure, as haar vriende, as haar mense om hom. Belang gestel en omgegee. Ek onthou, as ons in ons gesprek met mekaar begin gesels, dan vra sy vir my, hoe gaan dit? Maar dadelik sal sy oorgaan en vra, en hoe gaan dit met Oudif? En hoe gaan dit met Jandrey? Hoe gaan dit met my seun? Die belangstelling, die liefde, die omgee. Ek was natuurlik baie langer as sy. Maar weet jy, ek besef ek het opgekyk na haar. Sy was 'n kort mensie, maar ek het opgekyk na haar in die manier hoe sy die goddelike liefde, die onvoorwaardelike liefde, agape, hoe sy dit uitgeleef het, lief vir God, lief vir haar mense. En dan wil ek 'n dingetjie bysit, en dis my storie van haar. En dis miskien nie jou storie van haar nie, maar dis my storie van haar. Dis my perspektief op Tannie Ita. En dan was sy lief vir musiek. Was sy lief vir musiek. Sy daar kom staan. Dit is nou so 2-3 jaar, ons nie meer daai trappe opgaan nie. Maar voor dit, was sy Sondag na Sondag, dan moet hom Potty en hom Frik, dan moet hulle twee maar daar alleen sit. Die twee manne moet daar sit, want die twee anties is bo op die twee tannies. Die twee tannies is bo op by die orgel. Want hulle is besig om dit wat hulle kan doen. Haar liefde vir musiek, en dis waar, as ek 1 Korintiërs 13 vir julle kom gee vanoggend Potty, dan dink ek dis wat God wil gee. En dan in die ander ene wat ek wil sê is die liefde vir musiek. Ek meen, waar kry jy iemand wat val voor 'n kerk en dan is haar kerksangdiens en sy wil nie dit mis nie, dan sit sy jou suster het hier kom sit met 'n gebreekte heup 'n jaar terug by ons kerksangdiens. Want sy wil nie die kerksangdiens, sy wil nie dit mis nie. Daai liefde vir musiek. Ek wil sommer net liedere uithaal. Ons het nou gesing, O Heer my God. So die eerste lied waaroor ek wil praat in die lewe is die loflied. Hierdie lied is 'n loflied wat uiteindelik sê, daarom moet ek juig, moet ek my redder en my God, hoe groot is U, die loflied wat ons kan lewe. Want deur die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer U groote naam, die loflied wat ons kan uitlewe, om vir God die eer te gee. En met haar lewe het sy God geëer. Met haar lewe het sy dankie gesê. So die eerste lied waarby ons kan stil staan vanoggend, en dis snaaks as ons dan nou by 'n troosdiens is, en ons is hartseer, maar op 'n ander manier, want sy sou wil gehad het, ons moet sê, dankie Here. Sy sou wil gehad het, ons moet sê, eer aan God. Om Potty Here self in die bankwese, Louis in die bankwese in Suid-Afrikaanse R1 munt, het dit spesifieke woord op. Ek weet nie of julle dit weet. Op die R1 munt van die Suid-Afrikaanse geld staan die woorde Soli Deo Gloria. Wat beteken aan God, alleen aan God, soli, alleen aan God die eer. Met haar lewe het Etta Potgieter die Here gedank, het sy die Here geëer. En ons kan vanoggend, as ons aan haar terugdink, kan ons ook vir Jesus sê, Here, dankie vir haar lewe. Here, dankie vir dit wat sy in ons lewens beteken het. Here, dankie dat U deur haar met ons gepraat het, dat U daai voetspore in ons lewens deur haar getrap het. En dankie van ons, ja, ons eie unieke stories, wat ons sekerlik het en kan vertel. Die eerste lied, 'n loflied. Die tweede lied, 'n pelgrimslied. As Israel stap, moet daar die voertuie gehad. As Israel stap, dan sing hulle pelgrimsliedere of 'n lied terwyl ek stap. Elkeen van ons stap hierdie unieke paadjie met die Here. Ek was nou 'n rukkie terug hier en ons het van 'n seun afskeid geneem wat maar 10 jaar oud is. Dis sy paadjie met die Here. Ons is hier vanoggend en ons
dink aan 'n pad wat 'n godsvrou gestap het, 87 jaar op aarde. Dit's haar pad gewees. En hy paadjie het elkeen van ons se lewenspaaie gekruis. Ek onthou in Potty toe julle net hier gekom het. En van ons eerste gesprekke met mekaar, hoor ek maar sy was in die Parel, en sy was in La Rochelle in die hoërskool. En jy sal nie glo nie, Claudine, toe ons praat, toe was jou ma en my ma saam op hoërskool gewees. En na jare, dit was letterlik jare, wat hulle elkeen se paadjies, daar was hulle saam, hulle paadjies elkeen sy eie rigting geloop het, en ek kon weer toe my ma hier kom. En my ma en ouma Etta by mekaar gaan sit, en my ma praat 2 keer meer as jou ma, en hulle begin praat, en hulle vertel daai stories van hulle paaie. Maar die kosbare is, Louis, elkeen se pad met die Here. Dis haar pad. 'n Pad wat gaan draai het in Suidwes-Afrika, in Namibië. 'n Pad wat hier in Riversdal, na Riversdal toe gekom het, en die Riversdalers se paaie gekruis het. Almal van ons met verskillende paaie, maar vriende, saam met elkeen van ons op ons pad, is daar een gemeene faktor, en dis God, wat saam met ons stap. God wat saam met Etta Potgieter gestap het, soos hy, as ons die Bybel vat, en ons kyk na Genesis 1, soos hy saam met Adam en Eva gewandel het in die tuin, soos hy saam met Moses en die volk Israel gestap het deur die woestyn, en vir hulle lig gemaak het deur die vuurkolom in die nag. Soms het ons lig nodig in die nag, soos hy 'n wolkkolom was in die dag, waar ons dan hom volg. Israel wat kom, en Israel wat sê, maar ons stap saam met God, en dan wil ek Psalm 121 vir julle lees, 'n pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? Israel het dit gesing, het dit gesê, terwyl hulle besig was om Jerusalem na die tempel toe te stap. Ek kyk op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom, want daar's gevaar op hierdie pad. My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Waarlik die beskerming van Israel sluimer nie in en hy slaap nie. Die Here beskerm jou. Die Here bewaar jou teen alle gevaar. Nou en vir altyd. Toe sy jou ma en my ma in die Parel as jong meisie skool toe gestap het. Toe julle in Namibië in die bank wese was, toe julle in Riversdal, het God kom beskerm, het God saam met julle gestap. En dan is daar 'n ander pad. En dit help vir my. Dan is daar die pad, die Via Dolorosa pad. Daai pelgrimspad, wat Jesus moes gestap het met die kruis op sy skouers. Wat Jesus moes oploop na Golgotha toe, waar Jesus aan die kruis vir my en jou vir Etta Potgieter gesterf het. Die pad wat in 'n graf ingeloop het. Maar vriende, 'n kruis wat leeg is, 'n graf wat leeg is, 'n Christus, Jesus Christus, die Seun van God, wat die dood oorwin het, en vir Etta Potgieter 'n verlosser was. Sy het voor hom gebuig, sy het hom aanbid, sy het in hom geglo. Daarom die volgende lied, nie net 'n loflied en 'n pelgrimslied, maar ek wil dit noem 'n geloofslied, 'n belydenislied. Hier het ons in die kerk hierdie lied gesing, lied 261. Ek glo in God die Vader, almagtige Skepper, wat die hemel en die aarde gemaak het en beheer. Sy troon is heerlikheid en wonderlik sy dade. Deur sy geliefde seun verlos hy uit genade. Dit het sy bely daar van die orgel. Van bo. Sy het dit gesê, het sy dit geproklameer, maar sy het dit nie met haar mond gesê, met haar mond gesing nie, maar sy het dit met haar hart geglo en gelewe. Ja, ons het mos hierdie, as ons iets wil sê, dan sê ons dit in 'n lied. En ek is seker om Potty, dan die Etta, die FHK liedjies, daai Afrikaanse liedjies, so sy haar vingertjies oor haar klavier gelaat baie, en sy so dit saam gesing.
en julle sou dit in die huis gehoor het. Dis Afrikanerskap en ons wil sê, dis wie ons is. Ja, ons sien vandag op die TV, sien ons ook 'n getoi-toi, en dan met 'n geremoer sê hulle ook, wat hulle glo. Nee, want ons sê met 'n lied wat ons glo, wat ons dink, sy het met 'n lied gesê wat sy glo in God die Vader. Sy het met haar lewe gesê wat sy glo, en mag dit vir ons troos. In Johannes 11 vers 25 sê Jesus vir Martha en Maria, wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterf. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterf. Jou ma het gesterf op aarde, maar sy lewe voort in die hemel. Hoekom? Omdat sy kon proklameer met 'n lied, om met haar lewe, sy glo in Jesus. Ons sê ook 'n gebedslied. Ons sê ook met ons liedere, iets wat ons vir God wil vra, en ek wil dit noem 'n gebedslied, waar ons hart voor die Here kan uitstort, waar ons kan kom sê, Here, ek eer U, Here, ek prys U. So jou loflied is eintlik ook 'n gebedslied, maar jou gebedslied kan ook wees, Here, kom help my swaar kry, Here, my heup wat gebreek is, Here, my pyn wat ek ervaar, my bekommernis oor my man, het sy voor die Here uitgestort. Daar's 'n hele boek in die Bybel wat Jeremia skrywe, klaagliedere van Jeremia, wat hy kom sê, maar Here, help, dit gaan swaar, en dit mag ons voor die Here uitstort. Jesus in Getsemane is op sy knieë, en hy sê, Here, ek bid tot sy Vader. Hy is besig met 'n gebedslied tot sy Vader, en hy sê, Vader, laat U die lydingsbeker by my verbygaan. Maar nogtans nie my wil nie, laat U wil geskied. Dan die Etta het sekerlik baie 'n gebedslied vir julle as kinders, vir ons as gemeente, vir mense om haar opgestuur, en ek is seker daarvan, ek weet, ek vat 'n kans, maar dat sy hierdie lied 566 Petro, dis die een van die bewoordings van die Magaliesbergse aandlied. Ek wil glo sy het dit iewers gesing, gesê, gespeel op die klavier. Hou oor my vandag U hand, o grote God wat altyd waak. Laat my rus in U beskerming as dit donker om my raak. Hoor die 3de vers, ek glo sy dit vir julle gebid. Neem ons huis, ons vriende, ons almal in bewaring deur die nag. Môre dank ons U vir goedheid, gawe van 'n nuwe dag. 'n gebed wat ons kan bid, en wat ek ook vir julle wil kom afbid, Nico. Dat ons ook kan weet, maar so sal God ook vandag, môre saam met julle wees. Die laaste lied wat ek wil aanhaal, ek wil dit noem die oorwinningslied. Daai oorwinning wat jy behaal as jy in Christus glo, en jy stop daai asem wat sy uitblaas daar in die hospitaal, en sy die oorwinning wat sy volledig kry. As Dawid en die soldate die Sionstad instap, die Dawidstad Jerusalem instap, en hulle die vyand oorwin, dan sing Dawid keer op keer hierdie oorwinningskrete, hierdie oorwinningsliedere. Piet Smit, ek dink hy dalk die eerste, ek kan onthou dat hy dit eerste gesing het, maar hierdie lied wat ons almal baie goed ken, die oorwinningslied. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Here, die Allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Dan die Etta het aan die einde van haar geveg op aarde gekom. En die Etta het die laaste asem uitgeblaas. Maar ons kan saam met Dawid, ons kan saam met hierdie oorwinningslied, ons kan saam met Johannes in Openbaring, kan ons uitroep, maar ons weet sy die oorwinning, sy die onverganklike oorwinningskroon het sy op, en sy sien dalk ietsie, nie meer sluit dit af, sien dalk ietsie van Openbaring 5 nou reeds. Openbaring 5 vers 11 staan daar,
toe het ek rondom die troon die lewende wesens en die ouderlinge 'n groot menigte engele gesien. Daar was duisende ter duisende, ja miljoene ter miljoene. Ek dink ons kan ons indink hoe die hemel moet wees nie. Ek het hulle hard oor uitroep, die lam wat geslag is waardig om die mag en die rykdom, die wysheid en die sterkte, die eer, heerlikheid en lof te ontvang. Die hele skepping, alles in die hemel, alles op die aarde en onder die aarde en op die see, ja alles wat daar is, het ek hoor sê, aan hom wat op die troon sit en aan die lam behoort die lof en die eer, die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Die 4 lewende wesens het gesê, Amen. 'n loflied, pelgrimslied, 'n belydenislied, 'n gebedslied en 'n oorwinningslied. Amen. Here, ja, dankie dat ons vanoggend 'n lied tot eer van U naam kan sing. Dankie Here dat U elke treetjie van Tannie Etta se pelgrimstog op aarde, van haar eerste asemteug, tot 'n paar keer wat sy in haar lewe na asem gesnap het, wat sy opgewonde was en haar stem gebruik het om U te eer, tot die laaste oomblik wat sy die laaste asem uitgeblaas het, was U daar. Dankie dat sy 'n godsvrou was. Dankie vir haar liefde en omgee, vir haar standvastigheid, vir dat sy die lewe soos 'n lied aangepak het. In U hande lê ons haar lewe. Here, maar ons kom bid vanoggend dat U regtig met hom Potty sal wees. Here, dat U sommer net so by hom teenwoordig sal wees. As hy opkyk na die berg en vra waar kom my hulp vandaan, dat hy sal sê, ek weet, my hulp kom van U af. U wat ook sy verlosser is. Ek kom bid vir Nico, sy gesin, vir Louis, Theo, Claudine met hulle gesinne. Elkeen van ons hier, Here, as daar ook 'n vriendin, 'n ma, 'n ouma, 'n vrou, 'n sussie nie daar is. Here, dan bid ek dat U ook dit sal gebruik om ook ons weer voor U kruis te bring, ook ons weer voor 'n loflied te bring, ook ons weer voor 'n geloofsbelydenislied te bring tot eer van U naam. Seën ons, sterk ons, help ons. Ons vra dit in die naam van die Vader, die Seun en die Gees. Amen. Vriende, ek gaan oorgee aan Dr. Estie Potgieter. As jy kan naderkom, en dan net daarna aan Louis. Julle twee wissel mekaar af, julle weet hoe jy dit gaan doen. Wat 'n hartseer dag. Oom Nico en Louis, Claudine en Theo en julle gesinne, legades, my innige simpatie. En mag God julle vertroos in hierdie baie hartseer tyd. Oom Nico, ek het met my pa gepraat. Hy en my ma's die groete, en hy sê ook sy gebede is met oom hulle. Ek het vir Tannie Etta eintlik maar die laaste klomp jare beter leer ken vandat oom Nico hulle hier in Roosdal kom bly het. Ek dink dit was maar geografie wat afstande gemaak het tussen ons, soos dit vandag nog is. Maar ek het my eie storie, my eie perspektief op Tannie Etta wat ek graag met julle sal deel.
Ek dink my eerste perspektief is, my eerste gedagte is Tannie Ita se meelewendheid. Tannie Ita se betrokkenheid. Sy het altyd van haar kinders met soveel liefde gepraat. En van haar kleinkinders. En dan het sy van my kinders gepraat. Ek het nie geweet hoe sy hulle name weet nie, maar sy het van hulle geweet en sy het my uitgevra oor hulle. En tot my verstomming het sy eendag 'n insident uit my kinderjare, uit my laerskooljare genoem. En ek het gewonder hoe weet sy dit. Maar Tannie Ita was meelewend en Tannie Ita was betrokke by haar familie, by haar gesin, by haar mense. 'n tweede ding wat my van Tannie Ita sal bly en julle almal sal daarvan kan getuig, is dat Tannie Ita so flink van gedagte was, tot met haar heen gaan. Seker 2-3 dae voor haar afsterwe het ek iets geskryf op WhatsApp. Sy was altyd op WhatsApp. Sy het vir my goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand gesê. Het ek iets geskryf op WhatsApp, dus ek onmiddellik gereageer daarop met nog een humoristische antwoord. Tannie Ita was so flink en skerp van gedagte tot op die eind. Ek vergelyk haar nou met my maale en met my ander ooms en tannies. Nie een van hulle, dink ek, is nog so helder van verstand en so met tegnologie besig en aan die gang en met almal gekommunikeer nie. Dit is net wonderlik van Tannie Ita. 'n derde ding wat my opval of opgeval het en steeds bybly, is dat Tannie Ita regtig waar moet wees, kan dit nie anders dink dat sy 'n kind van God is. Al haar boodskap was so, God is met jou. Ek wil net, miskien lees die 2 dae, 3 dae voor haar dood, en sy hierdie boodskappe vir my gestuur. Ek wil dit net vir julle lees. My een boodskap was: Almagtige Vader, Here, dankie dat ons weet, U dra ons elke tree van ons lewe. Dankie vir genade. Amen. En 'n ander boodskap wat sy gestuur het: Wat 'n wonderlike voorreg om onder Jesus se beskerming te kan gaan slaap vanaand en te weet hy hou jou veilig in sy hande. Ek gaan nie Louis my gevra, ek lees die Huldeblyk van Theo, Justine, Chacha en Tamsin aan julle voor. As julle wil, kan julle die program ook volg. Ma Ita. Ek sukkel met die stilte, ma. Nog nooit was dit so stil op my foon nie. Daai oggend se môre sê en daardie aand se nag sê, was daar soos klokslag. As dit nie daar was nie, was daar gewoonlik net een rede. Daai foontjie se battery was pap na die dag se gekwetsery. En ma kon gesels. Kyk, as sy net 'n halwe kans gekry het, dan het sy vir jou iets te vertel gehad en sy kon gesels. Sy het niks van enigiets uitgelaat. Nee wat, dit was nie ma nie. Sy het die hele storie vir jou vertel, van A tot Z. En jy kon maar vergeet om 'n woord in te kry. Ma het daai storie van ander kant Soemeep gaan haal, en dan is sy met hom gekom Transvaal toe, nie reguit nie, nee wat. Sy stap met hom Windhoek toe, so uit na Walvis toe, en dan sak sy na die grens se kant toe. En soos het die ou se Wespad oor droë riviere en strome kruis, so het sy by daai storie met nog 'n storie begin. Jy moes ophou om by te hou. Maar kon met jou kop smokkel met al die stories. Maar nou is ma se stem stil. Ma se vingers dans nie meer met die klavier se klawes nie. Ma se masjiene is stil, want dit is nie meer nodig om klere te maak nie. Oral waar ma was daar stemmetjies, 'n stukkie musiek
'n radio wat skree of 'n masjien wat stik. Nou is daar net stilte, baie stilte. Sal ek nou wat wil gee net om nog een keer met ma te wil praat op 'n Sondagmiddag? Dit was ons tyd om 'n bietjie op te vang en net 'n bietjie te praat. Nou is daar leegte in my binneste. Dit is soos die Kersvlaktes, ma, dis leeg. Daar's niks en dit maak seer. Dit voel of ek myself al nerg afgeval het op daai klippe. So seer is dit. Maar as die hartseer bietjie weg is en die trane my nie so verblind nie, dan sien ek hoe mooi daai Kersvlakte is. Hoe ma vir ons grootgemaak het, hoe dankbaar ons is dat ma ons ma is, dat ons nooit honger of dors was nie, en nie net van voedsel en water nie, maar liefde, 'n regte, egte liefde. Soos pa altyd sê, hy hou van dit kasterd met warm dun vla bo-oor. Dit was ma. Ma het ons bygestaan deur dik en dun. Sy is sekerlik nie 'n maklike taak nie. As jy mos 'n potgieter is, dan is jy mos al gebore met so 'n wilde klap van nikkerigheid. En ons laaitjies kan mos maar lekker skeef trek as ons die dag lus het. Maar ma het ons gelei, liefgehad, gelooi en gedreig om ons op die regte pad te laat loop. 3 laaitjies en 'n klein prinsesie. En ja, sy is nog steeds klein ma. En deur alles kon jy vir ma deur ring trek. Sy was trots op haar klere. Jy het nie vir Etta Potgieter in 'n winkel sien loop met 'n sweetpak en tekkies nie. Nee, boetie, sy was ordentlik aangetrek en sy was trots daarop. Vir elke skeet het sy raad. En as sy nie raad gehad het nie, dan was dit neus in die boek van Dr. Marie Jansson. En as die dok nie raad gehad het nie, dan was dit tyd vir Chambers koliek, ma. Ek kan eerlik vir ma sê, Chambers koliek werk nie vir gebaste blinde darm. Louis, jy kan maar bly wees, ma was nie by toe jou blinde darm gegroet het nie. Daai goed is bitter sleg en maak alles net nog seerder. Alida, ma Etta Potgieter was en is ons ma. Justine se geliefde skoonma, my kinders se ouma. Die ma was pa se lewensmaat. Vir meer as 64 jaar was julle by mekaar. En dit alleen was merkwaardig. Ma was ons botte tussen 2 snye brood, die room op ons koek, die jam op ons toast. Sasha en Tammy praat en eet en dink nog oor ouma se vats, ouma se pastei en ouma se jam. My kinders en Justine gaan vir ma mis. Net soveel soos ek vermoedig gaan mis. Maar ma het nie meer seer. Ma kan nou salig wees. Ma kan nou rus en vrede. Dankie ma en al my liefde ma. Vir jou, Justin, Shasha en Tamsin. Liefste mama, ma was 'n vrou van yster, maar ook 'n vrou van die sagste fluweel. Aan die ysterkant, vandat ek kan onthou, het mamma al rug en beenpyn, migraines ook. 2 gebreekte heupe in 2 jaar, maar definitief van yster gemaak. Soos oom die Andrei gesê het, mamma het eers 'n Kerskonsert by die kerk klaar geluister met 'n gebreekte heup voor die ambulans laat kom is. En as 'n mens uitkom te hoor hoe dit gaan het mamma, net mam se neus so 'n bietjie gevrommel en gesê, ag, hy's maar 'n bietjie seer vandag, maar dit gaan ook maar weer oorwaai. Verder het mamma ons Potgieter huishouding met 'n ysterhand regeer. Sondag op die kop 12:00. Het ons van die heerlikste skaapbout of hoender met gebakte aardappels gesmil. Mamma het nie gestroom om werkies aan ons kinders uit te deel nie. En die jongste natuurlik het altyd die meeste gekry. En wat jy begin, maak jy klaar. Nie eens te praat van ons huishulpe se intense opleiding, Nelly, jy sal weet, oor hoe om klere korrek te was,
watter kleresenate waar gestryk moet word nie, hoe kledingstukke gevou en gehang moet word nie. En dit moet presies wees. Die kinders, die huishulpe, sommer almal. En dan die fluweelkant. Die grootste bederf wat ek altyd wil onthou, is die koppie koffie wat mamma elke oggend vir my met liefde in die bed gegee het. Die talle kere wat mamma my moes aflei as die kompetisies toe. En sy het altyd haar hoed toegekruip as ek deelneem, as sy wat senuwees was erger as myne. En wat tye agter die naaldwerkmasjien, nie soseer omdat sy wou nie, maar eerder om die finansies te laat koop met die 4 kinders in die huis. En as ek is seker, as ek nou my ma vra, wat sy daar in die hemel is, sal sy presies vir ons kan sê wat die banksalwes is. Mens kan altyd mamma deur 'n ring getrek het, soos my broer vir jou ook gesê het. En mamma was kreatief as dit by herinnering gekom het. Ek onthou toe ek so 4 of 5 jaar oud was, het sy vir my broer 'n bruin, my jongste broer 'n bruin kortrooi broek gemaak, en dit was definitief 'n sentiebroek. Plak hier, spoeg daar, 'n pink ietsie hier, 'n pink ietsie daar, en sien daar, 'n nuwe dogtertjie broek het sy toe aan mekaar geslaan. En sy het my soos 'n prinses laat voel. Met die rokke wat sy vir my gemaak het, my aanneming en voorstelling rok, my matriekafskeidrok, en dan ook my trourok. Sy kon werk, sy kon vragies werk, met mense op my hart vashou, as sy eers begin het. En ja, almal het al gesê, haar stories, haar grappies, sy kon 'n storie vertel aan die pies, sy kon. Mamma was 'n skoonma wat lekker agter my rug, maar haar dogter se rug gekonker het met my man Stefan, vir verrassingskuiers in Johannesburg en Riversdal vir altyd ons in Nigeria gebly het. Mamma het altyd gesorg dat Stefan en Nico Junior my kinders hulle gunsteling geregte op tafel gehad het as ons kom kuier het. Wat saam gekyk het, pappa, toe hulle eerste skaap geslag het in Abington daar by Dirk Viljoen hulle. Wat gehelp sis en troos het toe hulle babietjies was. Mama, ons soveel goed wat in my gedagtes gaan. Ons telepathiese verhouding, wat ons presies geweet het wat die ander een ding. Ons drukkies, ons lang pad vakansieritte met frikadelle, koffie, broodjies en country musiek. Dan hierdie Kersfeeste by julle onder andere verjaarsdag. Mama se baie gesels, French toast fudge, vir die wat haar goed geken het, sy het 'n goeie soetant gehad. Karikoekies en kampliewe hekstie, mama se liefde vir lees, mama se vasbyt. Daar's nog so baie. En Jesus, mama se liefde en omgee, papa, vir ons kinders, vir ons kleinkinders, skootseuns. Ai mama, ek mis mama so baie. Maar die pad is nou verby. Slaap sag, alles liefde, Claudine, Stefan Junior en Nico. Met waar begin mense om 'n hulpblyk te skryf? Ek het nie gehoor om dit te doen. Ek kan beskryf hoe voel my. Want ek kan nie beskrywing gee van void nie. Dit is 'n leegheid, dit is 'n stilte. Maar tog weet ek die stilte in ons harte is 'n juig in die hemel. Want die aarde het die ewige verlies van die juweel van 'n mens. Maar die hemel het 'n engel bygedra. Ek kan nie anders as om die Bybel as grondslag te gebruik nie, want dit gee after al die beste woorde wat geen mens kan bedink nie, om aan iemand hulde te bring wat baie naby aan die Here geleef het. Ek het oortuig in my hart dat die Here Heer Salomo vir my in gedagte gehad het, toe Spreuke 31 geskryf is. Wie sal 'n deegsame vrou vind, want haar waarde is ver bo korale. Die hart van haar man vertrou op haar en aan wins sal hom nie ontbreek nie. Sy doen aan hom goed en nie kwaad al die dae van haar lewe. Sy sorg vir wol en vlas en sy werk met gewillige hande. Sy is soos die skepe van 'n handelaar, van ver af bring sy haar brood in. En sy staan op as dit nog nag is en gee voedsel aan haar huisgesin en die bestiende deel aan haar diensmeisies. Sy dink na oor 'n stuk grond en koop dit, van die vrug van haar hande plant sy 'n wingerd. Sy omgord haar lendene met krag en hou haar arm stewig. Sy voel dat haar wins goed is, in die nag gaan haar lamp nie dood nie. Sy steek haar hande uit na die spinstok
en haar handpalms by die stoel vas. Sy brei haar handpalm uit na die ellendige en sy steek haar hande uit na die behoeftige. Sy is nie bevrees vir haar huisgesin van wie die sneeuw nie, want haar hele huis is in raaskarlakenstof. Sy maak vir haarself dekens, haar tabbert is met fyn linne en purper. Haar man is bekend in die poort as sy saam met die oudstes van die land sit. Sy maak hemde en verkoop dit, en gordels lewe sy aan die handelaars. Sterkte en eer is haar kleed, en sy lag oor die dag wat kom. Haar mond maak sy ook met wysheid, en vriendelike onderrigting is op haar tong. Opmerksaam gaan sy die werksaamhede van haar huis na, en die brood van blyheid eet sy nie. Haar seuns tree op en noem haar gelukkig, haar man ook, en hy prys haar. Baie dogters het hulle knap gedra, maar jy oortref hulle almal. Die bevalligheid is bedrog, en die skoonheid is nietigheid. 'n Vrou wat die Here vrees, sy moet geprys word. Gee haar van die vrug van haar hande, en laat haar werke haar prys in die poorte. Nou wanneer ek die woorde hierbo in my gedagtes afspeel, dan sien ek ma in alles wat daar geskryf staan, letterlik en figuurlik. En ek kan maar net vir ma dankie sê. Ek weet ons het nooit genoeg gedoen nie, daaroor is ek bitter spyt. Maar ek weet ook dat wanneer ons mekaar naby gehou het, wanneer ons mekaar naby gehou het, was die woorde en die dade opreg. Daar was nooit 'n valsheid nie, daar was nooit bitterheid, daar was nooit verwyte. Ma was gestel daarop om haar pyn self te dra, maar sy het ook geweet waarom om te praat, sodat iets daarmee gedoen kan word. Innerlik was ma een van die sterkste persone wat ek voorheen gehad het om te kan ken. Maar die sterkste kenmerk van ma is die sagtheid, die opregtheid, die eerlikheid, al was baie keer tot haar eie nadeel. Maar die waarheid wat ma vir my as kind geleer het, was ver bo korale. As ek na ma kyk, ma se lewe, wat ma gedoen en vermag het, en iemand van my om ma se menswees op te som in 'n paar woorde, kan ek maar net spreek in die derde gebruik. Maar veral die volgende deel. Sterkte en eer is haar kleed, en sy lag oor die dag wat kom. Haar mond maak sy ook met wysheid, en vriendelike onderrigting is op haar tong. Opmerksaam gaan sy die werksaamhede van haar huis na, en die brood van blyheid eet sy nie. 'n Vrou wat die Here vrees, sy moet geprys word. En ek dink dit is 'n testimonie ook wat Dominee Andre gesê het, en wat Estie gesê het, tot dusver. So rus in vrede ma, rus aan die Here se voete. Ek weet dat ma nou verlos is van die pyn. Ons is lief vir ma. Doei en ek. As ek sal nie vergeet as ek hier by Riversdal aangekom het, op die agterstoep saam met oom Nico. Nico, jy was ook een keer daar, en Tannie Etta van ons koffie gemaak en beskuit gegee. Een keer toe Nico nog vir my 'n botteltjie appeliefie konfyt saamgegee het, om Nico self gemaak het. Ek het baie lank daaraan geëet, en niemand anders het daarvan gekry nie. Ek lees Nico, Pikkie en Jenna se Hildeblyk, liewe ma ken my hart, my menswees, my ek. Ek het nie woorde nie, maar ma weet wat ek wil sê. Mis ma se sagte stem en boodskapies elke dag. Rustig en veilig, baie liefde, Nico, Pikkie en Jenna. En dan oom Nico se Hildeblyk, Etta. Wanneer iemand die ouderdom bereik het,
wat ek en jy saam bereik het, kan ek nie anders nie as om my dankbaarheid aan my hemelse Vader te betuig. Hy het ons gebring waar ons vandag is, en hy het jou na sy hemelse huis geneem, soos hy dit in sy raadsplan beplan het. Die Here het geweet dat hy vir jou aan die aarde sou leen vir 87 jaar, 3 maande en 9 dae. Ek bring vandag hulde aan jou wat vir 64 jaar, 7,5 maande aan my sy was. Ek bring vandag hulde aan jou, wie vir my gekies het om jou man, sedert ons mekaar in 1951 vir die eerste keer ontmoet het. Jy is die een wat gekies het om my lief te hê, en dit is dit wat ek die meeste van jou respekteer en waardeer. Jou keuse om my te kies as jou man. Ek kon ook geen beter vrou gekies het, om ook aan ons 4 kinders te gee wat uiteindelik gelei het tot 'n uitgebreide familie met skoonkinders en 8 kleinkinders. Dit was altyd 'n oor en weer gekuierery toe ons nog almal redelik naby mekaar gebly het. Die feit dat almal nou in die verste uithoeke versprei is maklik gemaak deur WhatsApp, Facebook, Skype en ander tegnologie. Iets wat jy ten volle gebruik gemaak het. Ek waardeer jou, Etta, dat jy my aanvaar het net soos ek is, met my eie nikke en gulle, soos dit maar in die potgiete bloed is. Ek waardeer jou dat jy jou ouers in beskermde ouerhuis gelos het vir my, veral toe ons uit Wes-Afrika toe getrek het. Ek waardeer jou vir die samewerking en ondersteuning wat jy my gegee het, elke keer as ons deur die bank verplaas is na 'n ander dorp. Nie een enkele keer het 'n woord van kritiek of teenstand uit jou mond gekom nie. Etta, ek waardeer jou vir jou opregtheid van vriendskap teenoor ander mense. Het sy vriend of vreemdeling net gegee, geensins iets terugverwag nie. Hier in Riversdal het almal jou geken as Etta, net dit, eenvoudig, sonder filiasies. En jy het dit geniet om te praat. Jy het die laaste tyd swaar gekry met jou heupe, en COVID het ook alles probeer om jou omver te gooi. Maar jou verstand en eiste wil om nie in te gee nie, sal ek altyd respekteer, solank as wat ek nog het om te lewe. Etta, ek kon nie veel beter vrou en metgesel gevra het nie. Die Vader het jou vir my gegee en ons die pad vir meer as 64 jaar saamgestap. Oor berge en dale, die soep en die see, die bitte en verdriet, die blydskap en die vreugde. Nooit het jy negatief gepraat van my by ander nie. Nooit het jy ander mense by my kon beswade of beskinne nie. Jy het mense lief gehad soos wat hulle is. Jy het my lief gehad soos wat ek is. Jy het my ondersteun soos wat ek is. Jy het ons kinders lief gehad soos wat hulle is. Beter as dit kan niemand voorgevra het nie. Ek groet jou, Etta, tot ons mekaar weer ontmoet, Nico. Louis het my ook gevra dat ek 'n paar woorde sê van vertroosting of net 'n boodskap van die familie af. Die Afrikaanse taal het die woord glo en geloof. Maar die Afrikaanse taal het die term van geloof en geloof wyd gemaak. Ons sal sê, ek glo die son gaan môre skyn. Ek glo Sissie gaan môre huis toe kom. Ek glo my span gaan wen. Of ek het geloof in my span, ek het geloof in my volk. Maar die Hebreëus, en ek is nog glad geen teoloog nie, half is ek bestout, maar die Hebreëus het die woord emuna.
Emuna geloof het 'n baie spesifieke betekenis. Dit verplaas die gedagte van ek glo, ek verplaas die gedagte na God. God is die skepper. God is in beheer. God het alles gemaak. Nie meer ek nie, maar God. Dis die emuna geloof. God het alles geskep. Hy het die hemel en die aarde geskep. Hy het die plante en die diere geskep. Hy ken die getye van die oseaan. Hy sien en hy weet die wolke wat dryf in die blou lug. En hy ken vir my en jou ook. Hy ken ons spesifiek en hy ken ons in detail. Hy ken ons geskiedenis, hy weet waar ons gebore is en hy weet waar ons gaan eindig. Hy ken ons einde ken hy van die begin af. En van die begin af ken hy ons einde. God ken elke detail van jou. Hy weet jy sit vandag hier. Hy ken jou omstandighede. Hy weet elke ding van jou. Hy weet hoeveel hare op jou hoof is. Dis die emuna geloof. Ons het 'n God wat in beheer is en wat op kontrole is en wat elke detail ken. Hy ken ons spesifiek. En hierdie God bly goed en heilig te midde van ons depressies, ons teëspoed, ons rampspoed, ons ellendes. God bly goed en heilig. En daarop kan ons vertrou, want ons emuna geloof, ons vertrou op God wat hemel en aarde gemaak het. Hy ken ons detail. En as dit nie vir sleg gaan of goed, hartseer tye, pyn, God weet dit, hy is daar. Dis sy skepping, my en jy is deel van sy skepping. Hy ken ons en hy het ons lief. In ons hartseer en ons pyn. Ons is nie verlore, ons is nie net 'n swewende wolkie iewers. God ken ons detail. Hy ken ons detail. En in hierdie detail, en in die hartseer en in die pyn, bly God goed en hy bly heilig. En God laat alle dinge gebeur om uiteindelik vir sy doel, om sy doel te bereik. Al die korrupsie wat ons sien, en al die manipulasie in die wêreld, en al die oorloë, en al die droogtes, en al die ellendes, en al die pestilensies. God laat al hierdie dinge gebeur, of laat dit toe, om te werk na wat sy uiteindelike doelwit is. So God is goed. Hy ken vir jou en my, van geboorte af tot ons sterfdag. Hy weet elke ding van ons, en dis waar ons geloof lê, ons emuna geloof. Dis ons sekerheid en dis ons vasheid. En eendag weet ons weet wat gaan gebeur. Eendag gaan Christus weer kom. Hy gaan op die wolke kom. Die Bybel sê na gaan die grafte oopgaan. As ons die emuna geloof het, dan weet ons dis wat gaan gebeur. As die Bybel sê die grafte gaan oop. En Christus gaan kom en ons gaan hom tegemoet kom. En dan gaan die heilige stad Jerusalem afkom aarde toe. Dis nie 'n wensdenkerry nie, dit staan in die laaste 2 boeke van die Bybel, in Openbaring 21 en 22. Die heilige stad gaan afkom hiernatoe. En ons gaan opstaan en ons gaan in hierdie heilige stad wees saam met God. En God sê in Openbaring, hy sal ons trane afvee, want hy sal by ons wees. Hy gaan ons trane afvee, daar gaan nie meer dood wees nie, daar gaan nie meer hartseer wees nie, daar gaan nie meer pyn wees nie, al die eerste dinge het verbygegaan, en daar's 'n nuwe wêreld en 'n nuwe aarde, en God is met ons. En dis waar emuna geloof kom, want God sê, eintlik is dit die openbaring van Jesus Christus, hy sê, hierdie woorde van Jerusalem is waaragtig en betroubaar
dit sal so wees, en ek glo dit met my hele hart. Ek glo dit. Ons gaan daar wees in die nuwe Jerusalem. Ons gaan daar instap, ons gaan mekaar daar sien. Maar die Bybel sê in hy selfde vers, teks, ons moet gewaarsku wees. Daar sekere mense, en dis die meeste mense, gaan nie in die heilige stad ingaan nie. Dis die sondaars, dis die ongelowiges, dis die afgodendienaars, dis daai mense wat hulle harte verhaat het. Bybel sê hulle sal weggevat word en weggegooi word in die poel van vuur. En net die wat die paspoort het en die identiteitsdokument het, sal in die nuwe Jerusalem inkom. En dis 'n paspoort en 'n identiteitsdokument wat jy nie by binnelandse sake kry nie. Jy moet seker maak jy het daai paspoort en jy het daai identiteitsdokument, soos die Bybel sê, dat jou naam in die boek van die lewe opgeteken staan. Want dan gaan ons mekaar weer sien. Daar in die nuwe stad Jerusalem. Ons gaan vir Tannie Etta sien, vir Nico sien, en my pa gaan daar wees en Nico Solly, my ma gaan daar wees, en ons gaan vir oupa Sol daar sien, en vir ouma Ella daar sien, en die ander oupas en ouma, ons gaan almal daar wees. En daar gaan vreugde wees, en daar gaan liefde wees, en daar gaan nie meer pyn wees, daar gaan nie meer trane wees, ons gaan vreugde leef in die heiligheid van God. Dis waarna ons op pad is, dis wat die immunaar geloof sê, dis waarna ek en jy moet vashou. Al wat jy moet doen, as ons die dag by mekaar kom, Louis en Nico en Claudine en Nico, as ons daar by mekaar kom, dan moet ons nie soek, die een wat dalk nie hier nie. Ons moet sorg dat ons die paspoort, die identiteitsdokument, ons naam geteken is in die boek van die lewe, dat ons almal kan by mekaar kom. Ons ken die getuienis, soos vandag gehoor van Tannie Etta. Sy gaan verseker daar in die nuwe Jerusalem wees. Ek en jy moet ook daar wees. Dat ons as familie, die hele familie weer by mekaar kan kom. Die woorde, sê Jesus Christus, het gesê van die nuwe Jerusalem is waaragtig en dis betroubaar en dit is wat sal gebeur. Jy kan dit nie verander nie, dit sal gebeur. Ek sien julle almal, miskien nie weer so nie, maar ek sien julle almal daar by die nuwe Jerusalem. Asseblief, mag die genade van God die Vader en mag die liefde van Jesus en die gemeenskap van die Gees met ons wees, met ons almal wees, met ons familie wees. Ek lief julle as familie. Ek wens julle so almal die sterkte toe. Baie dankie. Dankie, Estie. Ja, nou moet nou 'n bietjie van ook hier so nou en dan seker net. Ek kan nou in my onderwysjaar, toe geswat het my onderwysjaar rekening, ons rekenkunde dosent, Prof. Mans. Die al gesê is dat al die debiete en krediete en voorraad en al daai tas wat tree. Dames en here, as jy nie verstaan nie, glo dit nie. Ons het baie keer nie verstaan nie, soos wat ons met ons geestelike lewens altyd nie baie keer verstaan nie. Maar glo, ons glo. Dankie Estie daarmee. Ok, ek wil die bedankings doen. En ja, ek het, soos julle kan sien, dis in geen spesifieke volgorde nie. So as jou naam eerste of heel laaste gelees word, asseblief nie aansluit nie. Dis in geen orde. Dit is maar net hoe dit in my gedagtes opgekom het. En ek los dit so, daar's 'n rede daarvoor. Wat dit is, weet ek. Ek glo net, daar's 'n rede daarvoor. Wil ek dit nie verstaan. Ok, eerstens aan NG Gemeente Riversdal. Dominee Andre Jordaan, baie dankie vir jou boodskap in 1 Korintiërs. Ja, dit spreek 31 1 Korintiërs loop so. In terme van my ma, baie dankie wat hier. Oraliste Petro Botha, jou koste oor Awie gespan. En dan ook die koor hier agter my. Ek het nou nie besef dat hulle 'n koor is nie. Maar baie dankie julle daarvoor. Ek waardeer dit opreg vir ons as familie. Ek praat namens pa en almal vir ons. Meneer Estie, ook vir jou, vir jou opoffering om vanoggend van die Kaap af hiernatoe te ry. Spesiaal vir dit.
ons waardeer dit opreg. Baie dankie ook vir die boodskap van geloof en weer is dit die deelmaak waarvan in terme van hoe belangrik dit is om geloof te hê en om te glo dat dit wat moet gebeur, sal gebeur. En wat ons dan op plek moet hê. Baie dankie. En Afbob, waar ons speelman, hy moes ongelukkig ook ons verlaat uit 'n ander diens in die gang in Swellendam. Vir die voortreffelike diens en die versorging van ma. Ja, baie dankie. Ja. Abri van Viering, Abri jy daar agter die kamera, en Erna, en Radi, julle onwaarsigtig aanbied om die video te maak vir ons en om die gedenkvideo saam te stel. Baie dankie julle, ek waardeer dit opreg. Die pad van vriendskap ook, Erna spesifiek vir jou, die pad van vriendskap die afgelope klompie jare met my ma, veral oor Facebook, en dan ook die verstommende detail oor ons stamboeke en ons familie, en al die onderhoude wat jy met ST gevoer het, en waar die nikkerige potgieters vandaan kom, en al die dinge, baie dankie wanneer dit 'n straatgesprek is, natuurlik baie insiggewend, uit vir ons almal, so baie dankie daarvoor, julle twee, Gawie. Dan my suster Claudine, met jou onwaarsigtige liefde en tydsopoffering, en die hele paar keer in die afgelope 2 jaar af te vlieg met Nomade toe, Nomade by te staan en te help om hulle huis veral toe hulle getrek, om hulle huis op te pak, trek en alles uit te sorteer. Ek praat vir Nico, vir jou ook. Die tyd wat jy met paar ma gebly het en hulle versorg het, toe hulle in 2019 so sieklik was, die klompie maande, ek weet hoeveel maande was het, was 6 maande? 6 maande met paarde gebly. Baie dankie daarvoor, dit was 'n groot opoffer. Jy weet, om af te tree, is nie ontydig geweest. Jy het die job gehad, maar baie dankie daarvoor. Al die familie wat vandag teenwoordig is, Tannie Lee spesifiek, Tannie Pieter, Ilana, Wouter, ST vir jou ook. Ja, baie dankie dat julle namens die mollers en namens die potgieters. Jy kan wees vandag, baie dankie ook. Dankie ook vir Tannie Lee, al die WhatsApps wat Tannie Lee my gestuur het, die boodskappe en Tannie se bekommernis uitgespreek het oor my ma en die pyn, ek het vroeger gepraat daarvan, ma het haar pyn self gedra, maar sy het ook geweet wanneer om te praat. Dit het ons gevoel, sy praat hopeloos te laat. Maar baie dankie ook daarvoor, en Tannie se liefde vir Tannie se suster. Vriende van pa en ma, die teenwoordig is, sorry, ek ken nou nie almal nie, die oom en Tannie wat daar is, Tannie wat daar sit, ek ken julle nie almal nie, maar spesifiek, vir die Chris van die Trix, Tannie Esmie wat daar sit, en Nelly, ek beskou julle as familie, ek beskou julle as, dit sê van my ma se close vriende. Jy weet, al julle opoffering oor die jare toe julle bebe was, tye Nelly, jy en jou ma wat julle my pa aan huis was en gewerk het. Ek het die woorde nie, ek kan nie vir genoeg dankie sê nie. Hierdie is wat dit is, maar baie dankie vir julle ondersteuning en julle opoffering. Ek ben daar as honderde staaltjies van waar julle oor en weer vir mekaar kos aangedra het en as iemand een bakkie vrugte of iets gekry het van iemand anders eraf, en dat julle geshare met mekaar. En al die dinge, dit kan geen mens koop nie, geen geld kan ek koop, niks. So dankie Trix, dankie Chris, dankie Esmie, dankie Nelly, dankie almal van julle, dan nie wat hier so sit en oom met Tannie daar. Sorry, ek ken julle nie. Maar wat ek wel weet, is dat my ma 'n vriendekring gehad, geskrik vir niks. Ek moet sê, ek probeer nou deur haar foonwerk en al die Facebook en al die WhatsApps, maar dat gaan my nog jare vat. Ek weet, sy het 'n netwerk gehad wat geskrik het vir niks. So vir almal van julle wat hier so is, en dan ook in die gees hier so is, en wat nie fisies kan wees nie. En ek praat van Solly, praat met Tannie Anne, Tannie Judy, en Doopie, Tannie Bessie,
Tannie Sibyl en wie ook al. Tannie Pikkie noem Jan, Tannie Pikkie my vanoggend 2 keer. Ja. Hulle wat in die vlees nie hier kan wees nie, maar wat in die gees hier so is. Baie dankie vir julle ondersteuning. Want, weet, of ons dit nou besef of nie, die ondersteuning wat ons as familie het gekry het van julle afgelope paar weke, is fenomenaal. Voor dit op, en ook wat hierna gaan gebeur. Want pa bly agter, en hy is letterlik alleen die skool staan. Maar ek weet ook, en ek sit nie een job op julle in die triks, Chris. En as dit so oorkom, vergewe my daarvan. Maar, weet, pa het hierdie ondersteuning nodig, en hierdie hele Riverstal, en dis my volgende bedanking, is die hele gemeenskap van Riverstal, wat net absoluut niks ontsien, om liefde en ondersteuning te kan bied, aan die mense wat dit nodig het. So die hele Riverstal, my dank gaan uit, of ons dank, gaan uit na julle, oor dit wat julle doen, my pa en my ma, die afgelope 22 jaar wat julle hier gebly het, en nog steeds bly, en dit ook wat julle nog gaan doen, want ek weet, die vriendskap kan nie nou stop, om met my ma weg te gaan. Die vriendskap gaan aan, so baie dankie daarvoor. Dank te huis, om julle, pa se huis, meneer Pelsman, Suster Linda Botha, oom Tini en Christa by ontvangs, ek het hulle nog baie goed leer ken, die afgelope paar weke, en dan al die personeel van te huis aan julle. Ook dankie vir julle, vir dit wat julle een paar na gedoen het en nog gaan doen. Daai ondersteuning, dit sit nie in elke mense om na ou mense om te sien en hulle weet hulle te versorg. Maar baie dankie vir te huis aan julle. Fynbos Gasthuis, vir Bessie en Marinda en hulle personeel, vir die beskikbaarstelling van hulle fasiliteite. Die afgelope paar weke en ons te huisves en ook vanmiddag. Baie dankie ook. Pa, 64 jaar sal maar. Hier dik en dun, hoog en laag, alles. Dankie. Ons waardeer het. En ons hemelse Vader natuurlijk die laaste, maar die belangrikste. Alle eer aan ons hemelse Vader. 87 jaar, 3 maande en 9 dae. Sonder haar, verskoon my gestel. Sonder haar is die wêreld 'n juweel kwyt, maar die hemel is 'n engelenryke. Baie dankie. Ek waardeer dit. Julle het die laaste, julle is almal welkom om na die diens, doen die ander sluit julle in, ook Ami en die oor die agter, almal. Na by Fynbos Gasthuis, net ietsie te kry vir die innerlike. Ook as jy uitstap hierso, daar's 'n muffientjie en 'n watertjie gekoortjie vir julle. Gebruik asseblief daarvan. En ons sien julle by Fynbos in die volgende kompetisie. Baie dankie. Dankie die ook die ander. Ek waardeer dit baie hoog. Dankie. Louis, dankie vir jou woorde. Vriende, ons gaan 'n laaste lied of saam sing. 'n lied waarvoor Tannie Etta baie lief was, en ons gebruik die ouer weergawe, die ouer woorde van een van ons liedboekse liedere, maar ons gebruik die woorde, ek wil amper sê die Halleluja woorde, doen slegs U wil, Heer, en die Here se wil, die Here wat ons vorm, die Here wat ons ook vanoggend hier, terwyl ons hier besig is die Here besig met ons, is die Here besig om ons te vorm. Soos hy met Ita Potgieter was, soos hy ook met elkeen van ons sal wees. Kom ons sing hierdie lied, die 2 verse soos hy op die blaadjie is en ook op die bord sal verskyn, direk daarna spreek ek die seën vir ons.
die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees vir ons tot troos en aansporing wees. Amen.